En waar is Jan Johan? Ek het gesien, hy het een medaille gewen, is ek reg? Joe, was het een gouden een. Derde, soos een brons een. Joe, man, is skitterend, man. Jylle moet vir hom sê, ons is trots op hom, hoor. Asseblief. Dankie dat jylle nou vore toe gekom het vanmore, om my te kom help met my preek, want jong, ek kan dit mos nie op my eie doen. Jylle het geweet, ek het jylle altyd nodig om my te help. Nou, ek wil eers begin, wie ken jylle die woordjie jaloers? Ken jylle, wat beteken dit? Ja, nog een bietjie meer. Kom, ek het hier 100 rand, nee? En as jy jaloers is, dan sê jy, ek wil het nie. Ek wil het nie. Ek is jaloers dat doop jy 100 rand het en ek het niks. Nee, sê dit reg. Voel jy jaloers? Nou ja, jong, dis een lelike ding om jaloers te wees, hoor. Want kyk nou wat gebeur. Is ons een bietjie lekker wit toenelgom wat ons hier ingooi. Sommige baie. Ok, maar een van julle gaan my moet help. Jy moet het roer, ou broer. Jy moet het roer, hoor. Sê het kan roer. Roer om. Roer. Jong, en nou gebeur daar een vreselike ding. Hou my gauw hierboe, en hou jy roer. Daar gebeur daar een vreselike ding. Jy is jaloers, jy wil my 100 rand hê. Roer om, lekker keer. Kyk wat gebeur. Jy is daai wit gom, en toe jy jaloers raak, oor dat jy die 100 rand het nie, wat het gebeur? Wat het met dit gebeur? Die gang gewoon. En as jy jou maaikie sy nieuwe kaliekie wil hee wat hy het en jy het om nie, wat gebeur dan? Raak jy ook jaloers? Soms nie. Ja. En dan val daar nog een bietjie van die groen monster daar in die gom. He? Kyk net hoe lyk dit. Kom, ons sit om die boer neergevang. Sit om een bietjie vir my. Jong, nou, dis nou een probleem, want jylle sien, wat sê die Bybel, ne? Die Bybel leer vir ons in Galasiërs 5 vers 23 rond. Hulle aanbid skul dooie afgode en hou hulle besig met waarsêre. Hulle lewe loop oor van haat en twis. Hulle gun niemand iets nie. Hulle is agressief, selfsugtig en altyd besig om te stry en verdeeldheid onder mekaar te maak. Hulle lewe is vol jaloesie. Dis mense, gaan nou vir jou met. Dis wat gebeur wanneer mense sonder Jesus lewe. Hulle raak verskriklik jaloers en lelik op ander. Dan gebeur die volgende ding. Kyk net wat gebeur. Jy gaan nou sien, hier kan een lelike ding gebeur, een groen monster. Ha? Kyk dan. Kyk net daar, groen monster. Wil jylle groen monster kies hier? So hoe gaan jylle keer dat jylle groen monster kies? Nee, dan, ek stem met jou saam. Die manier hoe ek en jy kan keer om een groen monsterkie te word, is om nie jaloers te wees. Nee, nie altyd iets te wil hê wat ander het. Nee, jylle dit onthou. Jylle is ons Jesus mensies, nee. Jesus mensies, hulle is nie jaloers. Ok, dankie jylle, mooi bly.
nogal sê, dis nogal ekkie, maar ek sal ook nie jaloers wil wees nie.